ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 397. Ek is professor Hans Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het? Ek dink spesifiek aan die Afrikaanse legkaart studiegids Bybels. Dis 'n moed vir elke Afrikaanse huis. Dis die woord in eenvoud. Dis die bo-natuurlike, geopenbaarde woord in eenvoud. 'n Jong kind van 12 kan dit lees en verstaan wat daar geskryf staan. Dis die doel gewees om 'n woord of 'n Bybel daar te hê, 'n geskrif daar te hê. Dit moes verstaanbaar gewees het. Maar die godsdienstouens het dit so moeilik kon maak, die kerke. Hoe glo die Katolieke? Net die priester mag die woord interpreteer. En dit het oorgaan op die predikante en die pastoor en alle ouens. En elke ou sy eie kop se stories kom preek en leer en niks van die goed het sin gemaak nie. Terwyl Jaffa wil hê dit moet eenvoudig wees. Sou jy belangstel? Kontak by my WhatsApp nommer 0722 367 124, gaan na my webtuiste nommer https://jaffashua.co.za. As dit dalk die eerste keer is wat u na die reeks kyk, is baie welkom. Gaan na deel 1, begin reg voor. Het reeds 'n magdom inligting gemis, halleluja. Dis uiters noodsaaklik dat jy inteken op die YouTube kanaal, sodat jy al die verskillende kennisgewings kan ontvang waarmee ons besig is. Stuur ook die kontak vir die vriende en kennisses. Hierdie reeks is lewensveranderend. Maak seker jy het 'n skryfblok, pen en 33 Bybel of so nie, die Restoration of the Original Sacred Name Bible byderhand. Halleluja. Halleluja. Ek dink ek gaan net vir ons bid, net iets sê hierso. Ek het 'n pakket wat ek aangebied het vir 'n geruime tyd. 'n Bybel, Restoration of the Original Sacred Name Bible met hulle ou prys en 'n gratis boek, enige boek. Nou het ons besluit, ons het 'n klomp Bybels. Ons betaal stoorgeld vir dit elke maand. So ons gaan die Bybels vir u beskikbaar stel. Sou u 'n Restoration of the Original Sacred Name Bible belangstel, wil koop, teen sy bestaande prys, kry u 2 Bybels posgeld ingesluit. Solank as jy voorraad hou. Solank Jaffa ons lewe gesondheidspaar, jy voorraad hou, as jy 1 Bybel wil hê sonder die boeke, kry jy 2 van daai erfbybels, dis erfstukke. Asseblief, sou jy belangstel, kontak ons by ons WhatsApp nommer en dan gaan ons met u alles reël van daar af. Kom ons bid saam. Vader, ons dank u vanmôre vir die voorreg wat ons het om deel te wees van hierdie bo-natuurlike bediening. Baie dankie dat ons vanmôre weet dat ons name geskryf is in die boek van die ewige lewe en dat u deur Jaffa se bo-natuurlike genadebloed dat ons name herstel is in die boek van die ewige lewe. Ek wil vanmôre bid, salf die woord, gee vir ons 'n ontvanklike gees en om te verstaan wat u vir ons sê. Seën elke een van ons terwyl ons vanmôre in verwagting sit om te ontvang uit u hand uit. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam. Die naam Jaffa en elke Jaffa sê halleluja. Halleluja. Wat 'n voorreg. Wat 'n bo-natuurlike voorreg. Baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat vir groot seën gaan wees vandag. Halleluja. Die boek Spreuke hoofstuk 21. Die boek Spreuke hoofstuk 21. Ek wil net iets so kry so. Daar sê hy sê so
Ek skies tog die boek Spreuke 21 vers 19. 21 vers 19. Nou sê koning Salomo, hy sê, is beter om in 'n woestynland te woon. Ai. Dis beter om in 'n woestynland te woon, waar droogtes is en allerhande goggas en al die goed, as by 'n twisgierige vrou en erfenis. Kyk, ek dink aan konings Samuel, ekskuus tog. Nou kan jy nou glo, nou vergeet ek sy naam vir 'n oomblik. Koning Salomo, hy het genoeg gehad van 700 vrouens en by 300 byvrouens. 1000, ek weet nie wat maak hy met skoonmaas en maar toe maar. Dis beter om in 'n woestynland te woon, net weg te kom. Hy sê nie as hy wil gaan visvang nie, hy sê hy wil net in 'n woestyn, hy wil net wegkom, as by 'n twisgierige vrou. Nou hy het al gepraat van 'n kraan wat drup, en hy het gepraat, hy wil eerder op die dak van die huis gaan slaap, en hy praat ook van 'n erfenis, as om 'n erfenis te hê, met ander woorde, al die rykdom en al die goed om my te hê. En 'n vrou wat kekkel, dis 'n probleem. Nou ek sê nie alle vrouens kekkel nie. Ons sê nie alle vrouens is twisgierig nie. Daar is nog 'n paar wat vandag as jy sê hey, dan sê hulle yes my lord. Leon. Han Ermelo. Ek wonder. Nee, dis nie so nie. Vandag is dit, hulle is ook, hulle sê die vrouens gelykmatig. Ek sê altyd, hulle het altyd gesê dat agter elke suksesvolle man staan 'n suksesvolle vrou. Dis waar die vrouens gewoond was agter. Ek sê nee, langs elke suksesvolle man is 'n suksesvolle vrou. Ek dink aan wat Pastoor Rika vir my as mens en man beteken, en ook vir my in die bediening beteken, maar dit kom by suksesvol wees. Maar dit kan wees dat 'n vrou irriterend kan raak, en ek wil nie net sê die vrouens nie, ek dink baie keer vir die vrouens ook, hulle kan weghardloop. Veral as hulle gewoond was vir 50 jaar, 40 jaar, het die man by die werk gewees, en sy die huis vir haarself gehad, en nou kom die man op die stadium waar hy afpension, en nou sit hy oom by die huis, en hy verwag daar moet koffie gebring word, en 'n biltong toebroodjie, en 'n bietjie Marmite, en ek eet nie Marmite nie, maar baie ouens eet biltong en Marmite, en daar sit hy, en sy bring vir hom sy riempiestoeltjie vir sy voete, en sit die waier daar so, en dis retirement, wat almal oordroom, ek weet nie hoe waar dit is nie. Ja, en ek dink daai oom kan nogal irriterend wees. Dis wat die tannie vir hom sê, klim op jou kameel en gaan sê, ry woestyn toe, gaan sit in die woestyn. Nou ja, ek dink dit gaan na albei kante toe. Is dat die mans kan net soveel eisend wees baie keer, as wat vrouens is. En so ek sê, dis nie altyd dat dit so is nie, maar koning Salomo skryf hierso, en hy sê hy wil eerder in die woestyn gaan sit. Vers 20, 'n kosbare skat en olie. Wel, ek weet nie hoekom gooi hy altyd net so 'n stywer in, en dan praat hy van die vrou daarso nie. En tog was hy baie lief vir vrouens. Jy vat 700 vrouens en 300 bywywe. Dis 'n man wat hou van 'n vrou. In een leeftyd. Ek wonder of hulle almal skoonmaas gehad het. Vers 20 sê, 'n kosbare skat
Is nie die antie wat so mou nie. 'n Kosbare skat en olie is in die woning van die regverdige. Regverdige, hulle wat sê dat ons bruid is. 'n Kosbare skat. Het ons 'n kosbare skat as Javiste vandag? Want baie ouens dink as jy praat van 'n kosbare skat, dan dink hulle van Rebeeks. Ching ching. Dis nie wat dit altyd is nie. Ons het vandag iets wat ver meer kosbaarder is as wat geld kan koop. Wat's dit? Die bo-natuurlike geopenbaarde woord. Die boodskap van verlossing. Dit wat Jaffa ons kom leer het deur die woord. Om te ervaar. Ek en Pastoor Rika het die voorreg gehad laas week om saam met Broer Wynand en Suster Estel 'n vleisie te braai en sit en kuier. Het gaan nie oor die vleis braai, het gaan oor 'n bietjie sit en net gesels en net ontspan en net weg van die boeke en die rekenaars en al die goed. En terwyl ons so by Broer Wynand en Suster Estel sit en kuier, ek en Pastoor Rika en net deel oor die woord. Toe praat Broer Wynand oor dit wat dit vir hulle beteken het om by die bo-natuurlike geopenbaarde woord uit te kom. So hy verduidelik het, hy het gedink hy weet alles, hy het gedink hy weet dat hy weet. Maar gou het hy agterkom dat hy weet eintlik nie, dat hy nie weet nie, dat hy nie eintlik geweet het wat hy nie weet nie. En hoe soos wat hy hulle die pad begin stap het saam met ons by die auditorium in die studies, hoe hulle begin groei het. Ja, sê hy, hulle het alles nie verstaan nie. En hy het ook met Broer Skalk en Suster Elsa in Amerika begin deel wat weer van hulle vriende is. En in die begin het die goed nie sin gemaak nie. Die name was vreemd geweest. Maar een ding het hulle geweet, is hier's iets anderster as wat hulle in hulle kerke geleer het. Wat het hulle ervaar? Hulle het die skat ervaar, soos miljoene ander mense in die jare, daar buitekant. Hierdie bo-natuurlike geopenbaarde woord. In die begin wat dit nie sin gemaak nie. In die begin is dit moeilik om te verstaan. Maar soos wat jy die pad begin stap het dit net oopgegaan en oopgegaan en oopgegaan en meer oopgegaan. En vandag ruil hulle dit vir niks anders te nie. So 'n kosbare skat en olie is in die woning van die regverdige, die Javiste. Wat het ons? Ons het 'n kosbare skat in Jafashua wat ons ontvang het. Ons het 'n woord wat ons ervaar het, wat geld nie kan koop nie. En elke Javis wat vanmôre na hierdie woord luister, wat beteken dit vir u? Hoe het die woord in u eie lewe gegroei? En ek wil nou nie almal moet vir my WhatsApp stuur en my sê prof, dis hoe dit gegaan het en dit. Want dan kry ons duisende van hierdie WhatsApps. En ek kan nie duisende antwoord nie. Ek vra vir u vanmôre 'n vraag wat u net self kan antwoord. Wat beteken die woord vir u? Hoe het u gegroei van waar u die woord ontdek het? En dis hoekom ons Saterdag as Vader wil, die 2de Mei jaar, 3:00 die middag, het ons 'n onderdompelingsdiens, doopdiens in Montana weer. Warm water swembad, so moenie bang wees nie. Sou u belangstel, kontak my by ons nommers hierbo, vernaam die WhatsApp nommer, dan gee ek vir die punt location en die moets en die moenies. En ek verduidelik vir u alles.
Wat is skat? Iets wat ons deelagtig geword het. En weet jy, in my lewe het ek dit amper verloor. Ek was so naby om dit te verloor. Hoekom? Tradisionele oorlewering, dogma en leerstelling en teologie van die kerke, wat so ingewortel en ingegrond was in ons eie lewens, in my eie lewe. Amper het ons dit gemis. En vandag ruil ek dit vir niks. Dit wat Jaffa vir ons kom gee, hierdie skat, hierdie kosbare skat, dit is soos olie. Dit is soos kosbare nardesolie, kosbare olyfolie. Waar is dit? Dis in ons huis. Dis in ons woning. Nou waar is ons huis en ons woning? Dis nie waar ons bly nie. Hierdie is die huis waaruit die regverdigheid kom. Hoekom? Want dis die huis wat die Ruach, Jaffa en Jafashua in woon. Hy woon nie in tempels wat met hande gemaak is nie. Ons is sy huis. As Jaffa wil, dan môreoggend, dan gaan ek weer hieroor bietjie verder gesels. Ek is nie klaar nie. Maar kom ons wees vanmôre 'n seën vir iemand anderster in die mooiste naam Jafashua. Tot môreoggend, as Vader wil, Maranatha, Jafashua kom weer, halleluja.